Welkom by ons verkenning van digitale bemarking. Vandag begin ons met hoofstuk 1 van Digital Marketing Excellence wat ons aan die grondbeginsels van digitale bemarking bekendstel. Digitale bemarking het 'n hoeksteen van moderne besigheidsstrategie geword, ondernemings in staat stel om doeltreffend in die digitale wêreld mee te ding. Die internetrevolusie het 'n dramatiese verskuiwing gemerk, wat van tradisionele na digitale bemarking beweeg het en nuwe weë oopgemaak het om met kliënte te skakel. Tegnologiese vooruitgang, insluitend sosiale media en mobiele tegnologieë, het 'n revolusie in hoe ons bemark en met gehore betrokke raak. Digitale bemarking bied globale bereik en toeganklikheid, breek geografiese hindernisse af en laat besighede toe om hul markteenwoordigheid uit te brei. Dit ook maak verpersoonliking en interaktiewe betrokkenheid moontlik, wat die sleutel is in die bou van langdurige klanteverhoudings en loyaliteit. Die impak van datagedrewe besluitneming in digitale bemarking kan nie onderskat word nie. Dit help om strategieë te verfyn en veldtogdoeltreffendheid te meet. Integrasie van digitaal met tradisionele bemarking verseker 'n samehangende handelsmerkboodskap en 'n verenigde kliëntervaring oor alle platforms. Om kliënte se behoeftes te verstaan en strategieë rondom hulle te sentreer, is noodsaaklik vir effektiewe digitale bemarking. Inhoud is koning in digitaal bemarking. Effektiewe inhoudbemarking lok en behou kliënte deur relevante inligting van hoë gehalte te verskaf. En SEO-strategieë verbeter aanlyn sigbaarheid, terwyl sosiale media gemeenskap bevorder en handelsmerkteenwoordigheid verhoog. Dankie dat jy hierby aangesluit het. Inleiding tot digitale bemarking. Onthou, die bemeestering van hierdie grondbeginsels baan die weg vir gevorderde taktiek en sukses.